Gat is een algemene taaluitdrukking. Gamma is een Kaapse benoeming. Vasvat is een optrede aksiebepaling. Sopnet is een intensiteitsbeklemtoning. Mandaat is een toegezegde beleidsverklaring. Nou wanneer is dit bakgaat? Wanneer is dit bakgaat? As Gamma dinge vasvat, dan is dit bakgaat, baie bakgaat. Bly binne jou mandaat en word nie kwaad, dan is dit bakgaat, baie bakgaat. Vasvat is bakgaat, die praat is duivelsraad. Seepglad stuur jou op die verkeerde pad. Maar reën die Gamma's ook nat, dan is dit nie bakgaat nie. Verbuur jy jou mandaat en word jy aangepraat, dan is dit nie bakgaat nie. Val jy in die sloot en is in die nood, dan is dit nie bakgaat nie. As jy in vraat en niemand kan daarby baat, dan is dit nie bakgaat nie. As Gamma dinge vasvat, dan is dit bakgaat, baie bakgaat. Bly binne jou mandaat en word nie kwaad, dan is dit bakgaat, baie bakgaat. Vasvat is bakgaat, die praat is duivelsraad. Seepglad stuur jou op die verkeerde pad. As Gamma dinge vasvat, dan is dit bakgaat, baie bakgaat. Bly binne jou mandaat en word nie kwaad, dan is dit bakgaat, baie bakgaat. Vasvat is bakgaat, die praat is duivelsraad. Seepglad stuur jou op die verkeerde pad. Nou weet ons wat is bakgaat, baie bakgaat. Nou weet ons wat is bakgaat.